Nou net kyk, jy kan maar ek weet nie of jy sy lyk my daar gaan die dinge nou gebeur. Sy daar gaan ons. Goeienaand en baie welkom by Baardberaad. Die 50ste episode, kan jy glo? Ek kan nie glo dat julle al so lank met my uithou nie, en vir al ons gereelde kykers en luisteraars sê ons baie baie dankie dat julle saam met ons kuier. En nou Bram, ek sien jy het nou die laaste paar kere gemis. Ek sien nou nog nie regtig mense hier ingeskakel nie, maar Bram, ek hoop nie jy mis vanaand nie. Ek hoop jy gesels saam met ons en julle geniet dit en ja, gesels gerus saam met ons. Goeienaand Johan, baie welkom. Is weer lekker om met jou te praat daar in die Vrystaat. Also Alwyn, ek wil nou vir jou sê veels geluk, maar ek wil dit nou gesing het, maar toe onthou ek weer ek kan nie sing nie. Maar veels geluk met die 50ste episode. As jy nou cricketspeler was hierdie nou 'n groot mylpaal, maar ek dink hierdie is nou nog net die wegtrek vir jou. Ek dink ja, daar's daar nog 'n goeie 500 en meer episodes oor. So baie geluk en ja, dankie dat ek kan saamkuier. Ja Johan, ek dink ek het dit al voorheen gesê, maar ek wil dit net weer beamoen. Jy weet, hier op die 50ste episode moet ou daarom net, jy weet, ook krediet gee waar dit toe kom. Ek dink jy weet jy het dan wraggies 'n groot hand in gehad om my te laat begin en jy weet en jy het my uit die blokke uitgehelp. Ek was nou nie so rustig voor die kameras in die begin nie. Ek onthou dit was mos in die tergend in die begin. Dit is na 50 moet ek sê is dit darm al makliker. Maar ja, baie dankie vir jou groot hand. Ja, is 'n groot plesier. Ek dink daar in die begin, ja, soos jy sê, het ons dit darm opgeneem, maar ek is verbaas oor hoe ver jy gevorder het met die tegnologie. Na die begin was alles vir ons gedoen en nou doen jy alles vir myself. So ja, nee, wel gedaan. Ja nee, ek wou nou jy sê volgende op my lysie om van bedankings is jy sou Koot wat die knoppies gedruk het en hy het nou net een keer hier voor die kameras gewees. Maar Koot, ja, ek is seker jy sal nog later luister. Ek weet ou Koot luister altyd ook na ons of kyk na ons. Koot, baie dankie vir jou geduld in die begin met die knoppies druk en ja, Koot moes ekstra geduld aan die dag lê toe hy my leer knoppies druk het. Jy weet dit was maar 'n gespook in die begin en toe die tegnologie 'n bietjie probleme gegee, maar ek moet sê die laaste klompie episodes gaan ons darm goed aan en ons druk darm nie meer te veel die verkeerde knoppies nie. Jy weet ons gaan darm aan. So ou Kota, baie dankie ook vir jou geduld en ja vir jou leiding en jy weet al die dinge wat jy my geleer het. Sonder jou, jy weet kon nie jy weet sou die program ook nie die lig gesien het nie, wat nog van 50 episodes verder. Alwen, ja, jy moet net onderskei tussen die knoppies wat jy druk op die rekenaar en dan hoe sê jy party mense se knoppies wat jy raak druk. Ek dink daai doen jy op jou eie. Koot het jou niks geleer daar nie. Ja, Johan, dit is daarom iets wat natuurlik by my kom, jy weet, dit is nou iets wat ek nie meer sukkel nie. Jy weet om mense se knoppies te druk. Maar ja, dan ons het 'n so die klompie episodes, 'n klomp gaste gehad. Tian wat gereeld hier saam met ons gesels. Baie dankie Tian. En ou Andrew daar in die Noord-Kaap, ek weet nie ou Andrew sê hy lyk of hy 'n bok bekruip by haar in die Kalahari. Hy blykbaar een of ander spierspasmas of 'n ding. Andrew, ook baie dankie vir jou. En dan het ons met die jong man daar uit Queen Elizabeth se baie gesels. Daai naam wat geen mens meer deesdae kan uitspreek nie, ou Dewald. Ons moet 'n bietjie so meer met die jeug ook gesels. En Kerneels natuurlik. Kerneels kruip deesdae weg vir die kameras. So Kerneels, ja, ons wag vir jou om weer saam te gesels. En dan ons nuwe gesig wat nou net so 2 keer saam gesels het of verlede week saam gesels het. Johan Gryiling, vir hom wil ons ook sê, of wil ek ook dan sê baie dankie. Jy weet dit is maklik om hier op jou eie aan te karring, maar dit is altyd lekker om met iemand anders te gesels en weet was dit nie vir al die manne wat bereid is om saam te gesels nie.
Jy weet, dan dan sou die programma redelijk eentonig gewees het. Alwin, ek dink dit is iets wat jy baie goed reg gekry het op die program, om soveel verskillende ouens in te trek en die idees weier te vat. Ek dink baie programme steek vast by een ou en een idee en dit word later repeterend. En ek dink die feit dat jy soveel gaste opkry en dat jy so saamgesels met mense in die kommentare en alles, dit verbreed in die gesprek en dit is toch op die einde van die dag waar baardberaad gaan, om allemaal saam te gesels en om hierdie goed uit te trap en te sien, maar waar staan ons met mekaar oor hierdie goed? Eerder as waar een ou staan teenoor een saak, is het, waar is ons mense met mekaar daaroor? En ek dink jy het baie goed reggekry. Ja, en ek dink die laaste klomp episode is, dit gee nuwe dimensie in die program, as mens hierdie ding so kan uitsaai en die kykers kan saam gesels. So ek wil hulle ook dan sommer uitnooi om gerus julle vrae te vra en gerus saam te gesels. Ek sien nou op die vorige program is daar 'n ou wat in Brits antwoord. Jy weet maar hy is blykbaar 'n Israeliet, jy weet daar uit Israel uit en hy sê hy leer nou Afrikaans. Hy sê Afrikaans is vir hom 'n mooi taal en jy weet hy maar hy is nou nog nie so behendig met die taal nie. So ja, as hy weer inskakel, baie welkom daar van Israel af, dit is lekker om ook, jy weet, te hoor van sulke mense, jy weet, dan kom hou achter partykeer die program tref een bietjie weier is net jou eie mense, jy weet, daar is ouens van die buitenland wat kyk en allemaal is nie noodwendig jy weet, boere nie, is nie allemaal ons volkse mense nie, maar toch kyk die mense en hulle, jy weet, hulle vind belangstelling in die program, dus dit is lekker om dit ook te beleef. En ek dink wat het lekker maak is, jy gebruik een platform om een internationale gesprek aan die gang te sit, een internationale gehoor te hê. Ek dink paar jaar terug, waar ons beperk was tot die radio en die TV en die koerant, was mense nie gehoor nie, en om te dink uit die, ons praat letterlik van 'n paar jaar terug, tot nou toe waar jy kan internationaal saamgesels, een klomp mense en opinies nie dees kry, en dit in Afrikaans kan doen. Dit is ongelooflik. Dit is eintlik 'n ongelooflike deur of geleentheid wat oopgaan om ja, ons boodskap daar buite te kry en om, soos ek sê, daai gesprek groter te maak. As jy vat 'n paar jaar terug, sou dit onmoontlik wees. Ja, ek moet nou sê, jy weet, ek geniet het om die program in Afrikaans te doen, is natuurlik my taal. Ek het so een keer saam met hom Scotty ook gesels op Loving Life op sy kanaal, maar toe moes ek nou net Engels gesels, maar jy weet, dit gaan nou maar rikke en stote, so ek wil nou, terwyl ons nou so oor Engels praat en die mense wat nou Afrikaans nog leer, jy weet, ek voel nou soos hierdie ou oor Engels. Weet jy waar die accent vanaf kom nie? Dis seker maar wie ek is, Engels praat ek glad nie. Ek luister om maar, daar verstaan ek hom ook nie, ek Engels is die maatjies. Ja, dit was vir my skreeusnaaks, jy weet, as hy sê, ek Engels is die maaikies nie, ek verstaan precies hy sentiment, as hy sê, hy luister om, hy verstaan om ook, jy weet nou, ek dink, dit is meeste van ons probleem, ons gebruik het maar vir selfverdediging. Ja, daar is so 'n ander video wat ook hier rond het doen van die ouers, en later sê jy nou milsteek van al die Engels, maar hy dink van hom skootie. Luister, as jy hier lang moet Engels praat, hou sy Engels raak regtig op. Hulle dink hulle maak 'n grap met daai airtime story dat die Engels is soos airtime draak op. Maar as jy reine waarheid, as jy met Scotty praat, jou Engels raak later heel op, man. Kan nie meer so aangaan. Ja, die probleem is om Scotty gesels met my oor geskiedenis. Jy weet nou, ek sal nou nie sê ek is 'n ou wat nou die beste geskiedenis ken nie, maar ek dink ek het 'n redelike algemene kennis oor die geskiedenis. Maar dit voel so, as jy met Engels praat, voel het of jou geskiedeniskennis op somme daarmee heen is. Ek is seker baie van goed het in Afrikaans gebeur en nie in Engels. Jy weet, jy vertel die geskiedenis af van Blood River to Spyhead. Ja, nee, dit is omtrent so. Maar kom ons sê daarom netjies, dankie vir ons borge. Ons het verlede week een lekker sommer een lang gesprek gehad met Johan Greiling van Kerkhof Begrafnisdienste, en ons het een bietjie so meer vertel oor wat hy nou nodig het
sou jy dood in die familie het, jylle kan hom gerus skakel 083-302-2787 as jy wil hê iemand moet geplant word. Maar Johan, ek weet nou nie of jy verlede week geluister het toe ek en die ander Johan gesels het. Ja, Alwin, ek is nog so paar video's achter, was bietjie rommel week gewees. Nee, ek moet sê, ek vraag toe vir hom, jy weet, ek het nou al so met die boerdery, het ek nou al achtergekom, as my saad te die plant, nou kom hulle nie op nie, toe vraag of as jy begrafenisondernemer, weet leer jy nou, diep moet jy die ouds plant, het hulle nie weer moet opkom nie. So, maar hy kon toe nou nie vir my heeltemal een goeie antwoord gee daaroor. Ja, nee, ek dink nie daar is een goeie antwoord op hy, nie, ek weet nie. Ja, Johan, maar ja, sien dat het nou ons 50ste episode is het dan ook lentedag, en ek weet nou nie hoe lyk het, ek sien jy lyk na redelike dik baadjie aan, hoe die weer vandag aan die Vrystaat gelyk. Alwin, ja, hy is nou rarig lente, die dag is lekker, maar die aande word hy koel, ons ken hom so, is reg, maar die laaste paar dae is hy besig om somer te word, so ek vermoed, kyk, as het so week lente in die Vrystaat, dan slaan hy oor somer toe, so ek vermoed, ons gaan binnenkort baadjies uittrek, maar hy is baie beter, laas naweek was hy nog bietjie koelerig, maar nee, is lente in die Vrystaat. Ja nee, ek moet sê, ek het nou verplig gevoel om vandag een kortbroek aan te trek, siende dat het nou lentedag is, weet, die langbroek een bietjie te bere, so ek loop vandag lekker met kortbroek, en het, ja, hoe voel sommer weer lekker as hy ook een kortbroek aantrek, maar hy het gebyt, kyk, selfs die naweek, het hy nog vieslik gebyt hier by ons, so bezig om bietjie voer te maal en te meng en te kere te gaan, maar, jy weet, die weer was nou nie oorprettig vir buiteaktiwiteit hierdie naweek. Alwe, maar nou, die moeilikheid van die tyd van die jaar is, ne, kyk, hierdie Europese genetica, hy verblyk in die winter, totaal en al. Nou, as jy die eerste keer die kort nou hemp en die kort broek aantrek, dan lyk dit soos een ding met 'n laken aan, wat hier afloop, want dis spiere wit. Jy moet nou eers weer bietjie son kry. Kyk ons, wat ons nou maar in die kantore sit, jy kry in elk geval nie so baie son nie. So die eerste kortbroekdag, dan lyk het aardig hier so. Nou sien ek die kinders is nou al deur dit, hulle begin daarom al kleervang, maar broer, ek wag nog vir die dag. Nee, ek was daarom net in die kantoor vandag en nie buiten nie, weet, ek is seker as ek nou buiten was, en die ouds ook vir my gevraad, wanneer kom die gips af, jy weet, maar met hierdie wintersbene, maar ja, hopelik kan hulle nou weer son vang, maar ja, ek weet nie of jy so opgewonde is oor lentedag soos hierdie oomie nie, ek dink nou ons moet daarom 'n lentedag liedjie vir die mense stuur, en ja, ek hoop nou nie, hierdie ouds hier by YouTube raak te kwaad vir my lentedag liedjie nie, maar geniet hom, ek het nogal gedink, hierdie oom is baie braaf en hy te skerp hier morse. Dis heerlijke lengte, die winter is verby, die velde is vir jou en die velde vir my. Holla trio, holla trio, holla trio, holla trio. As hy mag jylle, wat jylle so opgewonde wees, soos hierdie oom, oor die lente, en ek dink dis a baie brave oom, ek wonder of sy regering om geberisp het, na die medium. Ja, ek weet nie, hy die hola drie hula, het hy bykie anders verstaan. Ja, nie, duidelik het hy die woorde nou te letterlik opgevat. Johan, ja. Maar ons, ja kyk, ek sien nou, ek wil nou nie te veel oor internationale nuus praat nie, daar is nou baie om oor te praat, as mens oor Afghanistanse gedoentes, kyk, maar ons het al so een program daaraan gewy, ek wil nou nie noodwendig weer te veel daaroor sê nie, maar ek sien, ja, hulle moes ons nou uitgewees het, die Amerikaners, ons sal maar sien wat gebeur daar, maar ons gaan nou nie vanavond
daaroor gesels nie. Maar interessant as ek nou plaaslike nuus is nou redelik uil gesaai, daar is nou nie verskriklik baie om oor te gesels nie, maar ek sien daar is toch so hier en daar een interessante dingetjie wat opgeduik het. Nou sien ek ou Jacob Zuma, ons het verlede week so vinnig net geraak daarin, toe hy nou bedel vir geld om sy prokureurs te betaal, wat nou moet die wêreld oortuig dat hy Shabir Shaikh siekte het en dat hy nou nie kan tronk toe gaan nie. Maar nou sien ek die ANC wat nie hulle mense kan betaal nie, het nou, jy weet, een blaadjie daar uit Jacob Zuma se boek uit gebruik. Hulle het nou, ek weet nou nie wat die Afrikaans daarvoor nie, hierdie crowdfunding, Johan, het jy een mooie Afrikaanse woord daarvoor? Alwin, daar was een Afrikaanse woord, maar ek kan nou nie so vinnig op hom kom nie. Ek sal moet dink oor, maar ek het al een mooi woord van gehoor, ek het net vergeet. Ja, ek moet sê, ek het ook nou al gehoor, maar ek, ja, dit ontgaan my nou so skielik. Maar nou sien ek, jy weet, dit is nou basis hier wat jy op die internet bedel vir geld by allemaal, en dan moet hulle jou nou betaal. Nou sien ek die ANC bedel nou vir geld, dat hulle werkers kan betaal. Ons weet nou, verlede week het hulle werkers nou besluit, hulle gaat nou 'n bietjie ophou werk, omdat hulle vir die laaste paar maande nie salaris gekry het nie. En wat nou nogal vir my interessant was, voor ek nou gelees het, oor hierdie crowdfunding ding wat begin het, toe die een knaap nou van die ANC juist gesê, die ANC het nou so gesorg om so baie trogvreters goeie geleenthede te gee en in goeie posisies te plaas, maar die ouens gee nou blykbaar nie so graag terug nie, en dit is nou hoekom die ANC in die verknorsing sit, waar hulle sit. Maar nou bedel hulle by allemaal, maar dit dink jy nie, maar hulle moet maar by al die trogvreters gaan bedel wat nou mint geslaan uit hulle ANC lidmaatskap nie. Ek dink dit is mos nou onregverdig om by die aanhouers op te kom geld bedel vir jou eie gemors. Alwin, ek verloor jou bietjie daar so, ek kan nie hoor. Excuse jou aan, Janie, ek sê, ek dink die ANC moet maar by die trogvreters wat hulle in hierdie belangrike posisies met die vet salarisse ingekry het. Hulle moet maar by hulle gaan antlop en bedel vir geld om hulle werkers te betaal. Ja, Alwin, kom ek vertel jou verhaalkie, ja, Petrusburg was daar opkomende boer gewees, en toe gaan die landbouwdepartement hulle plant vir die opkomende boer daar 70 hektar sonneblom of wat ook al. Maar hulle gee als, kunstmis diesel saad, hulle maak een mooi oes daar so een stroop. Die dag toe hulle stroop, toe gaan hulle na die boer toe, toe sê hulle vir hom, maar luister nou, as jy nou die sonneblomse geld kry, dan vat jy daai geld, dan koop jy nou diesel en kunstmis en saad en dies meer vir die volgende oes, en dit wat oorblij, die kan jy nou gebruik, maar dan weet jy, jy het nou genoeg vir die volgende oes. Toe sê hy vir hulle, maar daai is my geld, jylle kan die volgende oes insit. Nou, die story van die ANC laat my nou dink aan daai opkomende boer wat gesê het, maar daai is my geld, hoekom sal ek het nou teruggeef vir jou? Nee, ek dink jylle gaan regkom daar nie, maar ek is seker as een paar mense in Suid-Afrika wat nog inkoop in die reenboog idee, en hulle sal maar, hoe sê hulle, jy moet maar jou beursie sit waar jou bek is, dat hulle dalk maar paar rand insit. Ja, Johan, ek vermoed dat jy weet, die ANC, en dit is nou weer so, kyk, hulle praat ons nou altyd van die, wat is die woord wat hulle gebruik, die armstes van die armes. Nou, ek dink allemaal wie nog jy weet, sy lidmaatskap op datum is, goed, is nou die ouds wat hy die minste kan bekostig, want hy lewe nog in die hoop dat hy iets gaan kry die ANC uit, jy weet, en dat hulle vir hom gaan sorg, maar dan sodra hulle vir die ouens gesorg het, en hy kan nou by die trog vreet, dan, jy weet, dan, soos jy sê, dan gee hy nie graag nie, dan sê hy nie, maar dis mos nou myne, ek het mos nou, ek weet nou nie, ek kan nou nie sê hard gewerkie, maar dan lieg ek, jy weet, maar, dan voel hy nou maar, hy dit nou verdien, hoekom moet hy nou enig iets teruggee, en, ek dink, dis die probleem, jy weet, dit is nou net die armes, nou moet die armes, waar oor die ANC, kwan sy so besorg is, nou moet hulle nou deel betaal aan die ANC se personeel, se salarisse, maar, jy weet, ek vermoed dat die bestuur ook nie te goed is by die ANC nie. Alwin, ja, jy weet, ek moet wonder, as hulle nou nie
werk nie, as hulle nie opdaag by die werk nie, hoe groot gaan die impak wees? Ek meen, ek weet nou nie, wat doen hulle by die werk, en hoeveel, hoekom daar so baie mense is, om te werk en so nie. Maar die punt van die saak is, hierdie is die kultuur wat die ANC gekweek het. Die ANC het hierdie kultuur gekweek van ons mors geld, ons laat geld wegraak, ons is nie, ons spandeer het nie effectief en oordentlik nie, hulle het hierdie kultuur gekweek, en nou kom dit terug, en het byt hulle, so, dit die, weet, die hond wat jy groot maak, is die hond wat by jou gaan bly, dit is nou maar hulle manier, en nou sien hulle maar op grondvlak, werk het nou nie lekker uit nie, nou wil hulle ander planne maak, ek meen, kyk na die wetgeving wat hulle op een stadium wil maak, waar jy nou nog, wat 12% of 2000 rand of iets in een fonds moes gooi, wat die laaste 2 weke in die nuus was, en die klas maar goed. Hulle geld is op. Hulle moet nou maniere dink om nog geld uit jou saak uit te haal. So, hulle gaan jou meer belas, hulle gaan jou allerhande nonsens belas, want hulle geld is op. En die enigste plek waar hulle gaan geld kry, is by die mense wat nog het, en dan moet hulle planne maak om my geld te kry. So, ek dink ons gaan 'n paar interessante wetgewings dalk sien, uitspring, of een paar, weet, skuive, of die klas van goed, want hulle gaan iewers daai geld soek, en die mense wat geld het, gaan moet betaal op een of andere manier daarvoor, so ja, nee, dis 'n grappie wat nie op einde kom nie. Ja, Johan, maar ek weet, jy verstaan nou boerdery, en ek het self op my dag een bietjie, een paar koeie hier, in die stal gehad, en gemelk, jy weet, ek is seker met 'n melkery word jy meer toegesluit as wat Jacob Zuma op hierdie oomblik toegesluit word, maar in elk geval, jy weet, jy leer toch mos, jy weet, jy moet vir jou melkkoeie sorg, as jy nie vir jou melkkoeie sorg nie, dan gebeur een van 2 dinge, die ding hou op, of op melk gee, of die ding vrek van die honger, nou ek dink, jy weet, meeste van die melkkoeie van die ANC het al opgehou melk gee, of hulle het gevrek van die honger, so, jy weet, ek dink die paar koeie wat oorblij, met hierdie ouens se manier van ding doen, dink ek ook nie daai koeie gaan lank hou nie. Alwin, dit is nou interessante ding wat jy nou gebruik met die van die koeie, want my pa het so 'n koeie gehad, kyk, maar ons het nog met die hande gemelk, nou as jy die ding gespan het, dan moes jy reg gespan het, en ek was een dag bietjie nie reg nie, maar sy skop vir my, nee, Alwin, hier voor die bors, dat jy net mens sien trek. maar erg, ek moet dit was seer gewees. My vraag is net, moet melkkoeie, wat ons is eintlik, ons staan nou maar, ons is eers gespan nie man, maar ons skop ook nie. So ek vermoed, iewers dan gaan die melkkoeie begin terugskop. Ek sien Afriforum maak geleide rondom belastings, ek sien hulle begin krap aan die idee van belastingweerhoudings of belastings in sekere maniere te skuif. Die gedagte, ek dink hulle het al die gedagte opgebring van belastingweerhouding, daar is al meer sulke gerugte. So ek vermoed, eendag is eendag, dan gaan hulle probeer om 'n melkkoe te span en dan gaat hulle ook so geskop word soos ek geskop is daai dag. Ja, dit laat my dink aan, ek het so sy was hoofsaaklik wit, so wit spikkel vrieskoe, nommer 19. Maar kyk, dit was nou 'n anderste koe gewees. Weet sy, die rustigheid van self is het daar pas. Maar laat jy nou een oggend in die stal kom, en jy is 'n bietjie aan die slaap, of, jy weet, toe was ek nou nog 'n bietjie jonger, en jy het 'n bietjie gekuier die vorige aand. Weet jy, span af vir 28 dae in die maand nie, maar daar ander paar dae, dan trek sy los, jy sê, as sy vir jou skop, nee, dan skop sy vir jou raak. nou, ek dink, ja, ek dink, ons moet ook daai nommer 19, ons moet 'n bietjie by haar leer, jy weet, daar waar jy die minste verwag, jy weet, moet ou raak skop, ek hou nogal van jou idee. Weet jy alweer, en nou vergeet te vinnig hulle skop, jy dink die tyd my het nie, dit is die ene ding, en die ander ding wat ek nog my hele lewe lang gewonder het, is hoe het sy geweet waarom te skop, want sy kan nie daar sien, sy kan nie vooraf sien. Ja, nee, en kyk as hulle skop, hulle mis nie, jy weet, dis die ander ding, jy weet, jy, daar is nie as hy koe skop, dat jy dink jy gaan wegkom kans kry nie, jy spreek in tale, maar sy kry vir jou raak, maar so, ja,
ons kom nou nie heeltemal weg van hand van die ANC en hulle doen en late in die regering se goed in die. Ek sien nou hulle het nou toe daai Jackson Tembo, ek dink hy het ook gegroet van die geelgriep. En toe hulle nou dis nou die ANC toe hulle nou iemand in haar of in sy plek aanstel, toe stel hulle nou ekskuus, ek moet nou hier op my notas kyk, is 'n ekskuus nou my mandaryns is nie so lekker nie. Is Ziaw Mei Havert, sy darme van wat mens kan uitspreek. Maar dis nou blykbaar 'n Suid-Afrikaanse. Kan mooi ons van. Ja nee, dis dan gelukkig 'n getroude van, so ek weet nie, sy het met 'n vliegtuig getrou of iets. Maar jy weet, sy's nou blykbaar 'n Suid-Afrikaans gebore Chinees. Maar nou sien ek vandag dat die is nou nie nasionale intelligensie nie, maar nou een of ander ouens wat nou verslag doen oor spionasie goed, reken nou die kanse is hoog. Hulle sê nou nie sy doen nie, maar as hy nou tussen die lyne lees, hulle sê die kanse is baie hoog dat sy spioneer namens die Chinese, die Chinese regering en die Chinese Kommunistiese Party. Jy weet, blykbaar met die ambassade en goed nou. Sy is nou 'n parlementslid. Jy weet, ou dink nou dat die ouens sou met die Guptas geleer het. Maar die Guptas het so tweedehandse inligting gekry. Jy weet, hulle het uit die parlement uit het die ouens nou vir hulle vertel, maar nou die Chinese sommer 'n direkte lyn parlement toe. Jy weet, hy sit sommer in die parlement. Ek dink dit gaan nogal interessant wees om te sien hoe hierdie ding uitspeel. Alwen, ja, ek dink jy daai Gupta storie verkeerd. Ek dink die Gupta se klag geweet wat gesê word in die parlement. Ek dink hulle was al voor in die lyn gewees. Hulle het al bietjie voor gesê. Hulle het nie die inligting nodig na daardie tyd nie. So ja, dis die een ding. Ja, die ding is nee, kyk. Alwen, hier gaan 'n interessante ding gebeur op 'n stadium. Ons weet China belê in Afrika. Ons weet China belê sterk in Suid-Afrika. Ons weet daar's definitief bande met die Chinese regering en die kommunisme, kommuniste en al daai klas van goed. Iewerster gaan die Chinese iets wil terug hê, iewerster gaan die Chinese begin aanspraak maak op goed, iewerster gaan daai ding. Nou weet ons wat het gebeur met die Piet Retiefs van die wêreld en met hoeveel keer is daar al onderhandel met stamme en waar ooreenkomste aangegaan is en later gebreek is. En ek vermoed ons gaan dieselfde sien in Afrika en ons gaan dieselfde sien in Suid-Afrika. Ek dink op die oomblik belê die Chinese dalk nou met goeie intensies, of nie goeie intensies nie, goeie intensies vir hulle doelwitte. Hulle het 'n plan, hulle het 'n agenda, hulle wil hulle voete in Afrika inkry. Ons weet hoeveel minerale is hier, ons weet hoeveel potensiaal het Afrika. Ons is kinders van hierdie aarde, ons weet hoekom China die land soek. Maar ek vermoed op 'n stadium, as hulle begin vra om goed terug te kry, gaan ooreenkomste gebreek word. En dit gaan baie interessant wees om te sien hoe dit uitspeel, om te sien of die Chinese die ooreenkomste gaan afdruk met geweld of mag, of hulle letterlik gaan inkom en sekere goed gaan oorneem, en of dit as 'n tipe van 'n oorlogsverklaring, ek gebruik die woord nou baie los, gaan wees tussen het sy 'n faksie van die ANC of mense soos Julius Malema in die EFF, as die Chinese die Durbanse hawe oorvat of wat ook al, en groepe mense kom agter, maar luister, die Chinese het nou beheer van die hawe, maar ons mense sien nou maar die Zulus bly daarso. Jy weet, daai konflik gaan iewerster begin uitspeel. Die Chinese belê in Afrika, maar hulle doen dit nie vir niks nie. Hulle het 'n plan. In die oomblik as daai plan te veel gaan vra, vermoed ek, ons gaan daai ding sien. Die idee dat 'n persoon van Chinese afkoms in ons parlement is 'n vreemde ding. Jy kan mos nou vir jouself dink, dit toe dag toe sy aangestel is, het mense gesê, maar weet hoe nou? Waar kom hierdie persoon vandaan? Hoe werk dis hele storie? En ek dink nie is toevallig dat sy daar is. Dat sy deel is van China se groter plan, sal my nie verbaas nie. Al wat ek julle vra is, moet net nie vir hulle sê Dr. Pieter Groenewald sit in die parlement nie, want hy is ons skakel om vir ons boere te spioneer. Ja, Johan, maar wat nou nogal interessant is van China, jy weet, ek dink China probeer, as mens kyk na wat in die res van die wêreld gebeur, China probeer regtig hulle rol vestig as 'n wêreldmoondheid. Jy weet, en ons sien nou
jy weet hier by ons praat die klomp baie van imperialism, maar ek meen daar die hierdie imperialisme van die Chinese is nou al duidelik, alhoewel hulle nie direk lande regeer nie, soos wat die oudtydse model was nie, is hulle in die meeste van die Afrika lande. Ons sien dat hulle tande sluip en hulle is nou dik van die lag oor die gemors wat die Amerikaners met hou mompelmond jou aangevang het in Afghanistan. Daar is klaarsprake dat hulle 'n snelweg wil bou wat dan, jy weet, Asië verbind met Pakistan. In Pakistan het hulle ook al klomp geld belê. Jy weet wat dan 'n handelsroute deur Afghanistan, jy weet met die Amerikaners, daar kon hulle dit nie doen nie. Maar hierdie ouens is besig om hulle kloutjies oral in die wêreld in te steek en hulle is besig om al hierdie lande wat dinge nie so lekker werk nie en wat die ouens of waar die ouens geld nodig het, en ons weet Afrika is baie lief vir geld. Hulle kyk nie altyd na, jy weet, hulle kyk na leen, hulle kyk nie noodwendig na terugbetaal nie. En al hierdie lande wat nie so lekker kan wiskunde doen nie, is die Chinese besig om hulle kloutjies in te slaan. En soos jy sê, jy weet, die ou mense het altyd gesê, niks vir niks en baie bietjie vir 'n tikkie. Jy weet, hierdie ouens gaan een of ander tyd gaan hulle pond vleis wil terug hê. En hulle vestig hulle op hierdie stadium. Ek meen, as ons net in ons land kyk, dit was vir my, of dit was 'n vreemde ding gewees, toe ek 'n kind was, om 'n Chinese winkel te sien. Ek weet, die middestad van Johannesburg het 'n klein Chinese gemeenskap gehad, en daar was in elke dorpie, elke plattelandse dorpie, was daar 'n Indeer winkel, maar as hy oudees daar gaan kyk, ek dink nie daar is 'n dorpie in die land waar daar nie 'n Chinese winkel of 10 is. Alwin, ek het eendag gou gehoor wat sê, volgens sy berekeninge, as jy gaan vat en jy sit al die klein winkeltjies by mekaar, vloeroppervlaktes, en die hoeveelheid product wat hulle uit die winkeltjies uitdraf, is hulle amper groter as die Pick n Pay's van Suid-Afrika, in terme van, omdat hulle so baie is, en omdat hulle so oralster is, as jy al die vierkante meters by mekaar gaan sit, dan is dit 'n enorme hoeveelheid vloeroppervlakte en product wat hulle klaar skuip. Ek dink hulle betaal belasting nie. Ek dink hulle doen alles kontant. Ek is seker hulle word gefinansier. Ons daar in Prieska het hulle die plekke nie eens meer name gegee nie. Dit was shop nommer 1 en shop nommer 2 en shop nommer 3 en shop nommer 4 en shop nommer 5. Dis ook geweet dat daar 6 van hulle want ek het nooit nommer 7 gesien nie. Maar dit is, ek meen in Prieska in die Noord-Kaap, daar is ons 6-7 winkels. As ek reg onthou, en dit was my nou nog 'n vreemde gedagte, het ons eendag daar by Boshoff verbygery, maar daar was 'n slaghuis so, wat altyd verskriklik lekker biltong en droewors verkoop het, en die dag toe sê hulle vir my nie, hy is aan die Chinese verkoop, maar ek moet sê, ek was bietjie skepties om biltong en droewors daar te koop, ou weet nie lekker wat is die kultuurverskille nie, ek het al goed gehoor van China, so ou weet nie, is dit boerebiltong daai nie, maar ja, dis is 'n massiewe ekonomie en hulle doen dit op 'n... Ons moet verstaan dat oorlogvoering het verander. En hierdie ouens het om 'n tafel gaan sit en gesê, as ons oor 1000 jaar 'n groter mag wil wees, wat moet ons doen? En kom ons gee geld daarvoor. Kom ons finansier dit. En dis wat hulle doen. En niemand kan enigiets sê daaroor nie, want hulle koop. Hulle belê, almal is tevrede met die belegging. Almal is tevrede met die termes en voorwaardes en hulle is geduldig genoeg om te weet iemand gaan dit opduiwel en dan hulle daarmee te weet hulle geld te vat. So hulle is baie skerp met dit. Maar Johan, as jy nou praat van hierdie winkel, dan moet ek nou vir jou vra, hoe proe Rottweiler biltong? Alwe nie. Nee, ek het my geldjies maar gespaar. Ja, ek moet sê, as mens hier in Johannesburg is, jy weet, net ek is seker, ek ken nie eens al die goed, al die winkels nie, maar as ek so vinnig tel, en ek praat nou nie van winkels nie, ek praat van sentrums, jy weet, groot sentrums, dan kan ek so vinnig aan 7 dink hier in Johannesburg. Jy weet, dis net die wat ek van weet, soos ek sê, ek is seker, ek weet nie eens waar is almal nie, en jy weet, dit is sonder die klein winkeltjies wat nog buite hierdie sentrums is, waar daar 'n paar van hulle in 'n ander sentrum is.
dit is uitsluitlik sentrums wat slegs Chinese winkels en Chinese produkte het. Dit is, jy weet, dit is, as mense hier kom, eendag as jy bo, soos ou Flip praat van die voorwereld is, dan moet jy 'n bietjie gaan wys. Ek dink jou bek sal oophang as jy sien hoe baie Chinese winkels is hier so aan die rand. Maar hier in Bloemfontein het klop een oopgemaak, net so dis kan die koöperasie. Nou is dit interessant, die eerste ding is, toe die plek oopmaak, toe staan die mense letterlik rye daar so. Jou probleem is al, want dis goedkoop. As jy wil gaan liggies koop, of as jy die of daai, dis so goedkoop, jy kan nie, verstaan nie, die ander plekke is dubbel en trippel so duur. Die kwaliteit is swak. Jy betaal, jy kry waarvoor jy betaal, ons moet nou al, aan die begin een paar goed daar gekoop, wat hy hou ook maar net so lang, soos wat die kinders met die bok speel. Maar, punt van die saak is, as jy goedkoop goedjies wil gaan koop, dan gaan, weet, gaan koop mense dit daar, want dit is bekostigbaar, so hulle trek altyd het klomp mense. En wat interessant is, daar sal ewig iemand wat probeer tolk, tussen die mense wat die plek besit, en ons boere mense, want niemand kan mekaar verstaan nie, en dan sal nou arme mense tussen, en wat ook nog nie verstaan nie. So dit is bietjie moeilik om hulle kliëntediens, jy weet, te skat, of het goed is of sleg is, want ons weet nou nog iets. Maar dis hulle groot geheim, hulle kom in en hulle geef jou goedkoop alternatief. Ons weet die middelklas is onder druk, ons weet ons mense se salarisse, wat hulle effektief met hulle salarisse kan doen, is al minder. Kos word duurder, belasting word hoër en so, hy het minder geld. So wanneer hy nou, ek weet nie, wat is LED liggie, wat is LED in Afrikaans? Maar in ieder geval, as hy nou LED liggie wil gaan koop, dan gaan koop hem nou maar daar so, want dit is soveel goedkoper. En so bou hulle hulle besigheid uit. As ek nou kan reg onthou, en ek hoop nie om biks raas met my nie, maar ek dink is 'n LED, dit is 'n liguitstralende diode. LED staan vir light emitting diode. Ek sien jy, ek kan Engels praat so nou. Ja, jy het my nou verbaas, hoor. Jy het my raar. Ja, jy sien nie net 'n mooi baard nie, weet. Ek kan nou nie sê mooi gesig nie, maar al lieg geklip aan. Maar Johan, ek sien nou, en ek weet dit is nou meer nou Koot se kraal hierdie, nie noodwendig my en jou kraal nie, maar ek sien nou vanmiddag toe so vinnig deur die nuus soek hierdie, ek moet nou eers kyk wat is al hierdie ouens se name, want jy weet ou Cyril Ramaphosa skuif mos sy parlement so elke nou en dan, en dan sit hy die een ou wat in 'n ander departement nie gewerk het nie, sit hy weer in 'n nuwe departement, en hy skuif net al die wat nie werk nie net rond, en jy weet, vervang hulle nie noodwendig met iemand wat kan nie, maar die gesondheidsminister Joe Pala, ek dink die ouens gaan dalk Joe iets anders sê as hulle nou hierdie berig lees. Maar ek sien hy sê die regering oorweeg nou om te, en hulle kyk nou wat, hoe kan hulle dit moontlik implementeer, dat hulle ouens wat dan nou nie, daar's Johan nou weg, verskoning, ons kyk gou-gou wat gebeur hierso. Lyk my Zoom het gevrek. Vraag, nederig om verskoning daarvoor. As ons net so bietjie kan, ons mense so bietjie kan geduldig wees, as ons nou lewendig is en hierdie goed gebeur, dan is dit nou bietjie 'n glipsie. Skies ek, ons kyk nou daar, sukkel ons om vir Johan op te vang, ek weet nie of, ons het lyk my nou al die sein opgepraat hierso. As hy daar gebeur, nou weer iets, kom ons skuif Johan weer terug. As hy Johan, ek,
Ah, sy, daar is jy weer terug, lyk my. Ons het die sein opgepraat daar in die Vrystaat. Jy nou weer verkeerde knoppies gedruk? Nee, hierdie ding het net skielik gevrek hier so jong, uitgemaak soos 'n Chinees. Alwen, as jy my kan hoor, ek kan jou nie hoor nie. As hy, Johan, ek hoor jou piek fyn. Ons gaan ons mense vra om net so 'n bietjie geduldig te wees. Jammer daaroor, ons kyk gou-gou of ons vir Johan aan die woord kan kry hierso. Nou Alwen, ek kan my gesig sien, my broer, maar ek kan vir jou nie hoor nie. Jou mikrofoon is af. As hy, Johan, hoe kry jy my nou gehoor? Daar is hy. Excuse, hier is nou so baie skerms hier op as hy probeer hier werk. Jy weet jy, dit lyk omtrent soos 'n Chinese winkel, jy weet jy. Kan enige iets nou op my skerm kry met al die programme wat moet oop wees om hierdie program lewendig uit te saai. Johan, maar soos ons nou gepraat het, wat ek nou wou sê is hierdie Joe Pala, ek dink na, vanavond is hy seker Joe Moore, maar ek sien die regering dink nou om vir ouens wat dan nou nie die end vat nie, hulle probeer die ouens nou oortuig om die end te vat, en as jy dan nou nie die end vat nie, kyk hulle, ons het klaar gesien, dat hulle daar in die Noord-Transvaal gesê het, as jy nou nie een end pasboek het nie, dan gaan hulle nie vir jou drank verkoop nie, hulle, dis hulle plan daar, gelukkig gaan dit my nie plan nie, maar nou sê ek hulle, sien ek hulle wil, publieke plekke dan, jy weet mense, verhoed om in party publieke plekke te gaan, as jy nou nie een end pasboek het nie. Ek noem het nou sommer pasboek, want ek dink dit is nou baie gepas, hier in Suid-Afrika, jy weet, dat die ouens wat oorspronklik so teen die pasboeke was, wil ons nou met nuwe passe uitreik. Alwen, ja, dit gaan interessant word. Kyk, in die eerste plek, ek en jy het al gepraat oor die feit dat menseregte ernstig in die spervuur is, hierso. Maar ek gaan kyk bietjie na Suid-Afrika se ekonomie. As jou besigheid so goed doen, dat jy die helfte van jou kliënte nie wil hê nie, weet, dan sit bak gehad, sit 'n bord op. Ek het nou daar 'n bordjie op gesien waar die ou sê, as jy ingeënt is, moet jy nie by my besigheid inkom nie. So daar is ouens wat dit kan bekostig, maar ek dink, meeste besighede is op die oomblik in so penarie, dat hulle graag enige kliënt sal wil help. Wat hierdie mense nie verstaan nie, en ek sien die Afrikaanse koerante is nou baie op, jy weet, die Afrikaans sprekendes wil nie end nie, en dit is weer, jy weet, daai hele agter die klip boere, wat nou alweer vol draadwerk is, type van narratief wat hulle daar dra. Wat hulle nie besef, is onder die swart gemeenskap, is daar amper 'n groter deel wat nie wil end. Ek praat met klomp van die jong manne daar, wat saam met ons werk, hulle sê nie, hulle gaan nie daai ding vat nie, hulle weier, hulle soek nie daai ding nie. Gaan dit so bly, ek weet nie, gaan hulle dalk verander as hulle vir hulle weet voordeel gee of die klas maar goed nie. Maar op hierdie stadium van die wedstryd is daar vir my amper meer weerstand onder hulle as wat daar is onder ons. En weer eens, as jy jou besigheid wil toemaak vir 'n sekere groep mense, as jy soveel, want dit is eintlik soos jy sê, dit is eintlik maar net 'n nuwe tipe rasisme. Kom ons skep 'n tweede rangse groep mense en ons weier hulle sekere regte. Ek dink hulle gaan 'n fout maak en ek dink hulle gaan 'n fout agterkom. Ek dink dit gaan nie so maklik wees soos wat hulle dink. Ja, maar jy praat nou juist oor die swart gemeenskap en dis nou weet waar ek aan wil raak. Dink jy nie daar gaan 'n groter weerstand wees van die swart gemeenskap as jy nou vertel hy moet nou 'n pasboek dra nie? Jy weet, ons weet hulle was nie oorlief vir die pas nie. Jy weet en dat hulle nou, jy weet hulle self gaan pootjie met hierdie pasboeke. Ek dink die stigma wat in 'n pasboek aan kleef, jy weet, hulle gaan dit nou iets anders noem, end-sertifikaat, maar dit, jy weet, dit bly maar 'n pasboek. Jy weet, dink ek kan hulle nogal redelik weerstand hê, en van hulle eie kiesers, dink jy as hulle gaan jy weet, 'n bietjie weerstand kry van hulle eie kiesers, hulle gaan dalk, soos in die verlede met baie ander sake, gaan hulle dalk 180 grade omkeer maak. Ek vermoed so, my eerlijke gevoel is op hierdie oomblik, kyk, ek weet nou nie of die verkiesing gehou gaan word of nie, ek glo nie hulle gaan hom hou nie, ek dink hulle wil hom baie graag nie hou nie, want as hierdie verkiesing nou in Oktober moet plaasvind,
denk ek hulle is nie moeilikheid. Ek denk rarig hulle gaan, hulle het een klomp van laie mense vervreem, en as hulle hierdie type goed gaan draai voor die verkiesing, gaan hulle net nog meer vervreem, en dit kan dalk een hele paar municipaliteite sy bestuur verander. So dit kan baie interessant word om te sien, as hulle die verkiesing wel gaan hou, en soos ek sê, ek denk hulle gaan alles in die boek probeer om het nie te doen nie. Maar as hulle om gaan hou, denk ek gaan hulle pak krijg. Ek denk daar gaan een paar municipaliteite wees wat skielik met een type van een moesele koalisie regering gaan bestuur word. Ja, nou nie heeltemal van die geelgriep al weg nie, ek wil nou, ons het al so paar keer gesels oor baie aspekte van die geelgriep. Maar een ding wat my opval, en dis nie net hier by ons nie, dit is een wereldwye tendens, is dat vanaf die, hulle nou die spuit, ek sien baie dokters sê, mens kan dit nie ent noem nie, want die goede werk nie noodwendig so gewone ent nie. Maar vanaf die spuitstof nou die lig gesien het, en die groot farmaseutiese maatskappy het nou allemaal op hierdie waag geklim, jy weet ek wonder nou maar hoeveel kry regerings uit hierdie deal uit achteraf, soos die Engelsman sê, want wat nogal vir my snaaks is dat in die begin van hierdie geelgriep het ons baie gehoor, die Engels het gepraat van herd immunity of dan kudde immuniteit, jy weet as daar genoeg mense dit kry, dan het jy nou natuurlijke lichaampies en dit sal nou die virus beveg. Maar vanuit hierdie spuitstof nou beskikbaar is, hoor mens skielik niks meer oor natuurlijke immuniteit nie. Jy weet, so nou of jy nou die geelgriep gehad het of nie gehad het nie, moet jy nou nog steeds gespuit raak. Jy weet, hoekom dink jy het die debat nou skielik opgedroog? Alweer nee, dis die, as jy praat oor die goed, is dit een vreemde wereld waarin mens leef. Jy weet, iewers gaan het oor geld. Kyk, iemand maak geld en iemand is bezig om magsposities te speel. Ek praat met 'n vriend van my in Nieu-Seeland. Hy sê vir my, Nieu-Seelandse havens staan stil, daar kan nie goed in en uitkom nie. Hulle het nou dag een backactor of een ding daar verkoop. Hy sê 4 keer die ding se prys gegaan, soos by die Engelse kom gebeur, want daar kom net niks in nie. So iewerster is daar probleme met die skeepsvraghouers. Daar's groot probleme met die internationale ekonomie en ons besef nie wat aan die gang is nie. Ons gaan te laat besef, okay, maar hierso is nou groot probleme. So daar's 'n gesprek rondom geld en mag. Rondom die wetenskap, elke kant glo sy wetenskaplik is weet beter. Ek is nie wetenskaplik om te sê die een is reg of daai een is verkeerd nie, maar ek het nog nooit gesien dat 'n gesprek oor 'n mediese saak wetenskaplik waar een kant stilgemaak is. Dit maak nie vir my sin. As jy regtig ernstig is om mense se lewens te red, dan nooi jy al die kundiges uit en sê kom ons praat saam. Kom ons probeer goed. Kom ons probeer hierdie ding. Sit hierdie ding op 'n toets. Kom ons moenie die gesprek toemaak, want die oomblik as jy dit doen, dan sit jy vraagtekens daarop. Die oomblik as jy sê hierdie wetenskaplik of hierdie navorsing is nie reg nie, net bloot omdat jy nou aan hierdie groep hoor. Dis ons bog, man. As jy regtig 'n antwoord soek op 'n vraag, dan gaan ondersoek jy ons als. So, dit aan die ander kant. Natuurlike immuniteit, jy weet, ek lees nou die dag geding, hierdie kommentare fascineer my, hoe maklik mense vir iemand anders die dood toewens. Want die klomp mense sê, as jy nie ingeënt is nie, mag jy nie in die hospitaal ingaan nie. So, basis wat hulle sê is, as jy nie die enstof vat nie, dan moet jy maar doodgaan. Mense besef nie wat hulle sê nie, hulle is so absoluut wreed, en dan noem hulle self Christene. Kyk, nie fout maak, jy lees die Bybel, maar hy wil hê, jy moet doodgaan, want jy wil nie 0.3 milliliter van een of ander vreemde farmaseutiese maatskappy in jou arm druk nie, daarom mag jy nou maar doodgaan. Maar immuniteit, ons sien dit, ek dink dit was Israel gewees, daar is heel wat artikels die laaste week op die media, oor hoe goed natuurlik immuniteit eintlik is. Die argument dat mense wat nie ingeënt is nie, ander mense aan sê, daar is mense wat nog nie COVID gehad het nie, hoor mooi wat ek sê, hy het nog nie COVID gehad nie, hy kon nog nie iemand aangesteek het nie, maar die feit dat hy nie enstof in het, beteken, hy is nou die duivel hier so, nee. Ja, en dan natuurlijk die hele kudde ding, klaar blijklik werk het nie so lekker nie, daar is Israel, ek meen 90% double jab,
Hulle gaan nou vir hulle derde ronde, mense in te spuit by die miljoene, daar was nog nooit kudde immuniteit nie, hulle hospitale is vol van mense wat ingeënt is. So, kort nie lang van die saak is, die wetenskap ondersteun nie al hierdie stellings wat gemaak word in die media, en my groot probleem is, ek is, vryheid van spraak is een berg waarop ek sal sterf, ek glo dat al die wetenskaplikes en al die dokters gehoor moet word. En op hierdie stadium van die wedstrijd voel het my as 'n groep wat stil gemaak word. En dit plan my. Ja, Johan, dink jy nie, en ek dink jy daaraan geraak, dink jy nie die, juist die gesprek rondom natuurlike immuniteit het gestop nie, omdat daar nie regtig navorsing daaroor gedoen word nie, want daar is nie geld te maak daai. Om nou vir hierdie ouens te vertel, hoor jy, as jy nou die geelgriep gehad en geoorleef het, is jy nou beter af as iemand wat nou nie gespuit is nie, dan kan niemand geld maak nie, so niemand gaan noodwendig geld in daai navorsing sit nie. Soos jy sê, eintlik is regeringsveronderstel om hierdie navorsing te doen, want as dit gaan oor lewe en dood en mense se welstand, is dit toch iets wat 'n ou wil hê moet gebeur, maar almal doen net navorsing oor die spuit en jy weet nie verder nie. Jy weet dit bekommer my ook so bietjie. Alwin, ja, is interessant, want op die einde van die dag moet jy vra waar die geld vandaan kom. Want die spuit word gratis gegee. Nou, dis die eerste medisyne wat gratis gegee. Vir al die ander goed, jy weet, moet jy gaan betaal. Hierdie ding gee hulle gratis. So, daar is 'n baie interessante vraag oor, weet, waar precies die geld vandaan kom en wie betaal en hoekom betaal hulle. Wat vir my die ding daar so is as jy... sê, goed, mense wat COVID gehad het, wat natuurlik immuniteit het, hoef nie die enstof te gebruik nie, kan jy nie daai ou beheer nie, want jy kan nie vir hom 'n voorwaarde gee, dat jy nie mag ingaan, as jy nie die enstof gebruik. Jy hoor wat ek sê, so ek wonder, in die een kant die geld, helemaal reg, soos wat jy daar sê, maar ek dink aan die ander kant ook, die beheer van mense, speel vir my 'n rol. So, jou natuurlik immuniteit is dalk goed vir jou gezondheid, maar is nie goed vir ons beheer op jou. Ek wonder of dit nie dat die groter kwestie is nie, want hierdie ding gaan vir my, dit wil vir my al meer voorkom asof het is om beweging en ekonomie en politiek te beheer, deur byvoorbeeld mense se vryheid van beweging en assosiasie en geloof en denke, al die regte te erodeer. So wanneer jy vir iemand sê, jou natuurlike immuniteit is goed, dan het jy nie hou vas op hom. So nou moet jy vir hom sê, luister, jou natuurlike immuniteit wat die wetenskap bewys is 7 keer beter as die enstof, tel nie, jy moet nog steeds hierdie spuit vat, so dat jy kaartjie het, so dat jy kan gaan pizza eet. Dink daar is dalk een gesprek daar so. Ja, Johan, ek wil net aanraak, jy sê nou die spuitstof is verniet. Jy weet, ek dink dis een misperceptie. Jy weet, jy kan nou verniet, of jy dink jy gaan nou in die reis sit, en jy kry nou verniet een eindstof, jy weet, en jy kry nou een spuit in die arm. Maar, jy weet, ek het dan nou die opmerking gemaakt, jy weet, of die uitdrukking gebruik, niks vir niks, en baie bietjie vir 'n tikkie. Hierdie eindstof is nie verniet nie. Regerings koop die eindstof aan. So die regerings betaal vir mesetiese maatskappye vir die eindstof. Maar, ek dink ons moet ook verstaan, dat regerings, alwaar regerings hulle geld kry, is van die populatie, deur belastings, verskeie maniere van belastings, en dan moet hulle daai geld spandeer op wat ook al. So eintlik, as jy nou dink, jy gaan nou vir die eindstof, eintlik het jy, as jy belasting betaal, dan het jy betaal vir jou eind. Jy het klaar betaal vir jou eind, en jy het nie net betaal vir jou eind nie, jy het vir die helse ander klomp wat nie belasting betaal, die sy eind ook betaal. So jy dink nou miskien, jy kry vir die eind, maar jy weet, jy het betaal vir hom, en ons het juist gepraat oor die ANC se bestuur, van geld, ons kan maar weet, met hierdie klomp geld wat hulle nou gespandeer het, moet hulle weer iewers geld in die hande kry, en dit gaan weer van belastingsverhaal word, so iewers gaan jy nou, ek dink jy het in die begin van die program gesê, gaan nou weer vreemde belastings kry, en want hierdie ouens se koffers moet weer volkom, jy weet, jy sien nou die regering, hierdie landse president het nou juist en die begin nou mooi beloof dat niks van die geelgriep geld gaan gesteel word nie, en omtrent so 3 weke na 'n maand later, toe het hy nou gesê, excuse, die geelgriep geld is gesteel, en
ons is nou al 'n jaar en 'n bietjie in die pad af en ons het nog niks gehoor van waar sy geld heen nie. Hy het nou vertel van ondersoeke en elke ding, maar lyk my nie enige iemand is nou verskriklik baie lus om haar ondersoeke af te handel nie. Weet, haar geld is nou maar weg en dit is nou maar so. Ons hoor geen woord daarvan nie. Maar as ek sê, daai geld, maar ek dink dit was skenkingsgeld gewees, jy weet, hulle het dit iewers gekry. So, weet jy, hierdie ouens gaan met die geld om soos ek met Monopoly geld omgaan, jy weet, ek nee kan al wat 'n ander ou se hotel in is en ek betaal net, maar dit pla my nie regtig nie, want die geld maak nie regtig saak nie. Alwin, ja, ek hoor wat jy sê, maar my vraag is nog steeds, daar sit die ANC sonder geld, ons weet die regering sit sonder geld, ons weet daar is nou nog miljoene mense wat met enstof kry in Suid-Afrika. Denk jy regtig die regering gaan geld uithaal vir daai enstof? En as hulle die geld gaan uithaal, hoekom? Want dis teen al die ander beginsels, dis teen dit wat hulle die laaste 30 jaar gedoen het. So as hulle geld uithaal, hoekom haal hulle dit uit? Wat is die druk op hulle om daai geld uit te haal as hulle dit uithaal? En dis hoekom ek vir jou sê, ek dink daar's 'n gesprek daarso vir ouens wat slimmer is as ek. Om die vraag te vra oor as die regering regtig die geld uithaal, hoekom haal hulle dit uit? Want ek meen hulle haal dit nie uit vir enige ander siekte of 'n dilemma of vir wat ook al nie. So ja, ek soos ek sê, ek maak nie 'n punt nie, ek vra 'n vraag, ek weet nie. Dit maak net nie alles vir my lekker sin nie. Dis biljoene rande, biljoene dollars waarvan ons praat. Ja Johan, jy kan nou die volgende vraag, wil ek so in die lig laat hang, maar jy is welkom om te antwoord as jy wil. Wat vir my snaaks is, ons kyk hier na plaaslik ons eie regering, maar dan kyk hy ook globaal na al die ander regerings. Omtrent wêreldwyd, noem het op Amerika, Australië, Nieu-Seeland, die lotte van hulle. Almal vertel nou hulle so besorg en hulle wil mense se lewens red met hierdie entstof, want mense se lewens maak verskriklik baie saak en niemand mag doodgaan nie, maar tog in omtrent al die lande, as ons nou kyk, nou behalwe nou die moslimlande en al hierdie lande wat nou 'n helse ophef maak oor hierdie geelgriep entstof, is aborsies wettig. En daar gaan baie meer lewens verlore deur aborsies in al hierdie lande saam as wat daar in enige van hulle aan die geelgriep dood is of wat deur die entstof gered gaan word. Jy weet, so my siening is iewers lieg jy. Jy weet, en dan baie van hierdie ouens as hy ook nou kyk na hierdie goed, jy weet, baie van hierdie feministiese tannies, jy weet, dit is gewoonlik nou nie die mooiste tannies nie. Maar as hulle praat oor aborsie, sê hulle, jy weet, my liggaam, my keuse om 'n aborsie te kry. Maar as dit oor die entstof gaan, dan mag jy ek nie sê my liggaam, my keuse of ek die entstof vat nie, dan skielik tel dit nie meer nie. Jy weet, hierdie goed maak vir my nie lekker sin nie. Jy kan kommentaar daarop lewer of nie, net soos jy wil. Ja, eendag 'n baie interessante stelling gelees rondom die idee van aborsies en ek dis dalk 'n harde stelling, maak daarmee wat jy wil. Die ouse stelling was as volg gewees dat ons weet genetica is maar 'n ding wat 'n realiteit is. Ons weet as jy boer en jy het 'n ooi wat mooi tweelinge gooi en sy sorg haar lammers, dan kan jy maar die lammers hou. As jy 'n ooi het wat bly die lam weggooi, dan is die kans daar dat daai genetika in daai lam op is. En die ou se argument was die persoon wat willens en wetens, en ek is 'n versigtige gesprek, maar die persoon wat aspris en dink is 'n grap om 'n aborsie te gaan doen. Die vraag is, sou jy graag daardie genetika in jou gemeenskap wou gehad? Ek kan verstaan dat dit 'n baie opspraakwekkende teorie is vir baie mense en op stelling is. Maar dis hoe hy daarna gekyk het om te sê, maar goed, ek in my huis,
die ding is nie wet by my nie. Dit sal nie gebeur nie, want dit is my beginsels, dis teen dit. Maar as jy nou na die mense in Amerika kyk, dan vra jy die vraag, of soek jy nog van hulle? So dis is 'n baie interessante debat. Maar ja, jy is heeltemal reg. Ek dink nie mense het meer respek vir lewe nie. Aan die een kant het hulle hierdie absolute vrees, hierdie fobie van doodgaan. Dis asof mense nie besef iewers gaan ons almal doodgaan. En weet wanneer iemand op 88 van COVID oorlede is, jy weet is die COVID ding so groot skok vir hulle. As ek weer daarvan lyn af. Nee, jy's reg. Wel, maar dan sit so groot gesprek oor die COVID dat hulle nie kyk na die 88 jaar van goeie lewe wat hierdie persoon gehad het en dat 88 'n geseënde ouderdom is nie. Hulle vat daardie persoon se dood en hulle maak van dit iets om ander mense te kry om 'n enstof te loop inspraak. Jy verstaan wat ek sê, hulle gebruik daai persoon se afsterwe nou weer met 'n ander agenda. So ja, dis 'n vreemde wêreld waarin ons lewe alwen. Johan, ja, daai gesprek, dink ek kan mens nog 'n paar ure oor gesels, maar ek sien ons is al 'n uur in die gang. So ons gaan seker nou moet begin afsluit. Ek sien die mense het nie baie saamgesels nie. Ek sien nou Laurie Jakob sê goeienaand Laurie, en Elsa het nou al 'n opmerking gemaak van China naap al die oorspronklike goed. Ja, ons weet hulle gebruik gewoonlik minderwaardige materiaal om hierdie goed te bou en jy weet hulle kom goed daarmee oor die weg. Maar dan ja, kom ons sluit af met 'n lag. Ons kan so 'n bietjie lag hieroor, maar ek dink ons het ook lesse hier te leer hier in Suid-Afrika. Weet as 'n ou nou sukkel met iemand wat vir jou blaf en vir jou wil hiet in gebied, jy weet en jou wil rondjaag in 'n rigting wat jy nie noodwendig aan wil gaan nie, dink ons kan by 'n muis ontleer. Nou ja, die mense wat nou, ek het nou 'n vriend gehad wat op 'n stadium gesê het, nee, maar muisond is hierdie wit en swart gedoente soos daai stink muisonde wat hy in Amerika kry. Hy het nou net gedink dis 'n muisond. Maar hier in Suid-Afrika, jy weet ons boere praat ons nou 'n bietjie weier, jy weet waar die Engelse nou praat van 'n mongoose, dis ook mos 'n muisond in Afrikaans. So dis 'n mongoose muisond. Ek weet nie, iemand kan nou wat nou kan help, kan nou meer of 'n paar van hulle, maar ek het nou nogal toe die ding in my posboks beland het, ek het nogal gedink dis baie oulik. Kom ons kyk of ons 'n ding of drie by 'n muisond of by muishonde kan leer. Ding, ekskuus, ek het hom op kring gesit, vergeet om hom van kring speel af te sit. Ek sien hy gaan nou aan. Maar Johan, dit is nou nogal vir my baie interessant dat daai muisonde selfs onder bedreiging bly hulle ingelit. Jy weet, nou kyk ek wat 'n korporaal was in die weermag, as my troepe so ingelit gebly het, dan sou dit my hart baie baie bly gemaak het. Maar hoe hierdie ouens al braggies so ingelit bly is vir my te oulik. Alwen, maar as jy nou die video weer gaan kyk, dan sien jy daar op 'n stadium vleele daar om en daar is so een of twee wat so stadig is. Nou dis my blerrie probleem. Ek hardloop te stadig. Julle sal moet stadig voor rustig gaan julle onder my uit hardloop. Ja, nee, maar dit is nou nogal snaaks. Jy weet as daai lotte nou op 'n stadium sien jy, dan besluit hulle nee, wat hierdie geritereer is nou sommer nonsens, maar as daai klompies storm op daai swart brak, dan is daai swart brak se lus ook nie meer baie om
om so agressief te wees nie, dan sien hy nie, hierdie ouetjies is miskien klein, maar hulle is baie. Ja, nee, as kop hy swart koei terug. Ja, nee, ek het nou jare terug, het ek so span Fox Terriers gehad en Jack Russells, jy weet maar, hierdie klein goede. En ons is so, ek en my pa is biermanne, en ons kry so groot hond gehad, ek weet nie of die mense nou ken, die Pernese berghond, dit is so ding met so lang hare, groot brak. Nou die brak se naam was Basjan, maar die knape wat hier in die pad verby geloop het, het altyd as die hond geroep het, hulle het gepraat van die hond se naam is Basjan. Nou, baas Jan stap toe een dag saam met my hier af na my plek toe, maar toe hierdie klomp klein foksterreertjies besluit, nee wat, dit is nou hulle huis, wat kom soek baas Jan nou hier so op hulle plek? Jy weet, laat hulle om so takel, dat hy naderhand, hy gaan sit naderhand net so op sy agtersteuwe, want hy sien as hy opstaan, dan kry hy nie genoeg gekeer nie. Weet, as hy sit, dan kan hom dan nie so aan die ster beet kry nie, dan kan hy probeer keer. Nou, ek dink, daar het ek al een paar lesies geleer, met baas Jan en die Foxterriers. Ja, spanwerk, maak die planwerk. As hy Johan, maar so het ons aan die einde gekom, van die 50ste episode, dan sê weer eens, baie dankie vir allemaal wat saam kyk en saam luister. Ons hoop julle geniet die program en stuur gerus boodskappe, gaan druk die hou van knoppie daar op Bakkiesblad, op Facebook, gaan soek vir Baard Beraad en gaan hou daarvan, die goede word na opgelaai en ja, raak deel daarvan en julle is baie welkom om vraag te vraag, al kyk jy nou nie direct na die ding nie, so nou en dan gooi ek een oogie oor die kommentare en ek sien die interessant jyre. Ons possak was die laaste paar kere so bykie leeg en ons is ook nie altyd daarby uitgekom nie. Maar gaan vraag gerus julle vraag en as dit die snaakste vraag en die meest bizarre vraag eindig in die possak op, so vraag al die moeilike vraag wat ons nie noodwendig die antwoord kry nie of al die lekker grappige vraag. Ons sal dit baie waardeer. As hy Johan, weer eens baie dankie, jy het die program begin 50 episodes terug, en het was lekker om jou, en ek dink gepas om jou vir die 50ste terug te hef na. Oh ja, dankie, waardeer, ek wil net, jy weet so, hoe sê jy met so lang, wat is dit nou, lag met die traan, ek wil net vir die mense ook sê, ons hulle vandag voor om Koenie begrawe daar, Bultfontein, nou om Koenie het ons destijds met Boer Media toe ons Bultfontein gedoen het, dit was eintlik maar ons eerste story waar Koet deurgekom het, en ons het met Christo hulle en allemaal gesit destijds met haar hele bewismakingskomitee en onder andere daarvoor om Koenie ontmoet, dit was ook een legende, en hy is vandag begrawe, as ek recht verstand van Christo hulle af, daarom net vir hulle familie ook sê, ons dink aan hulle, en hulle was, ek laat per se, hulle was deel van Boer Media se begin af, so ja, dit ons harte gaan uit na hulle toe, en Alwin, ja, soos ek sê, dis lag met die traan, ek weer eens geluk met jou 50ste, dit is absoluut een voorreg en een plezier om saam met jou te keier, ons kyk mekaar te min in die oë met hierdie beperkings en al hierdie goeders, maar hopelik vannag kan ons dan weer bladskit, en ons sien uit na die volgende 500 episodes, ek dink daar gaan nog groot sports kom. As hy, ja, dankie Johan, ja, as die Here se wil is, as ons mekaar daarom in die naweek in die oog kan kyk en 'n bietjie kan bladskit, as ek 'n bietjie oor die Vuilrivier reis, ek sien baie daarna uit. Dis net anders om iemand regtig in die oog te kyk as om iemand in die oog te kyk op 'n rekenaarskerm. Ja, jy ry die regte kant oor as jy hiernatoe kom. Ek wou nou met jou stry, maar daar is nou een punt wat ek nie met jou kan stry vandaan. As hy, en daarmee het ons aan die einde gekom van 50. Ons hoop julle geniet het, en ja, gesels gerus saam, en dan van my kant af, soos een oudere gewoonte, alles van die beeste, en groente op die plaas.